met elke liewe ding is Jesus die antwoord. Vir redding, verlossing, bevrijding, identiteitskrisis, Jesus. Sukkel jy met depressie? Jesus. Die kracht van God, die wysheid van God. Jesus Christus, die brood van die lewe. Jesus Christus, die fontein van lewende water vir 'n dorstige siel soos jy. Genade en vrede vir jou van ons Here Jesus Christus. Ek is Frans Jou die geseende en ek bring jou die absolute realiteit, die lewende woord van God. God se woord is gees en lewe en dit is my eer en voorreg om dit met jou te kan deel. Ek is besig met 'n reeks oor God as familie, God as Vader, ja, God as gemeenskap. Die meeste mense sien God as iemand ver. Wanneer jy mense vra, geef vir my 'n beskrywing van God, of hoe sien jy God? Dan begin mense, hy is die skepper van die hemel en die aarde. Hy is heilig, hy is regverdig. Nou ja, hy is heilig, hy is regverdig, hy is die skepper van die hemel en die aarde, maar die skepper van die hemel en die aarde is God, Vader, Seun en Heilige Gees. So God is familie, halleluja. Nou, om God as familie te sien, as gemeenskap te sien, kan ek jou vandag waarborg. Jou verhouding gaan 'n ander vlak inneem. Want as jy hom net sien as God, is dit gewoonlik God en dienskneg, God en onderdaan, God daar ver, ek hieronder. Maar as jy hom sien as Vader, is dit outomaties dat jou verhouding met Vader anders gaan wees as die van 'n dienskneg en 'n slaaf. Paulus skryf in Galasiërs hoofstuk 4, hy sê, ons is nie meer diensknegte nie, maar seuns. En dit is wat Christus kom openbaar het aan die mens, dat God Vader is en dat ons seuns is. Nou, ons het gesien in Lukas hoofstuk 2 vers 14, dat die engel kom en hy sê die volgende boodskap, vrede op aarde in die mense 'n welbeha. O, halleluja! En dit is die woorde wat God ook oor Jesus Christus uitgespreek het in Matteus 3 vers 17. Dit is my geliefde seun in wie ek 'n beha het. So Christus en die mens is albei vir God aanneemlik en wat Jesus Christus vir ons kom demonstreer is, dit wat die Vader van my sê, is wat die Vader van jou sê. Dis nie dat God distant is van Jesus Christus nie, hy sê die volgende, ek en die Vader is een, en dit is die waarheid wat hy kom openbaar het aan ons, dat ons hierdie waarheid kan vat, ons is seuns, soos wat Jesus seun is, en die stand en die gewig, want Jesus Christus by die Vader het, is die stand en die gewig, wat ons by die Vader het. Maar die meeste mense sien dit nie so nie. Die meeste mense sien, hey man, ek moet away na God toe deur werk. Nee, jy het nie nodig om away deur te werk na God nie. God het away deur gewerk na jou. En dan skryf Paulus hierdie groot waarheid. Hy sê, toe dit God behaag het wat my afgesonder het van my moederskoot, om sy seun in my te openbaar. Halleluja! Dis die Christus in jou, wat maak dat die Vader kan sê, jy is my geliefde seun, wat ek van my seun sê, sê ek van jou, want jy en my seun is 'n eenheid. Halleluja! Beloved, hierdie is 'n groot waarheid, en dis 'n vreemde waarheid vir baie van die kerkmense, want die kerkmense, die godsdienstige mense, sien 'n Here ver in die hemel, as die skepper van die eindes van die aarde, driemaal heilig, nou dis waar, driemaal heilig, skepper van die hemel en die aarde, die geweldige, die gedigte, die ewige, die onveranderlike, hy is my en jou Vader, en dis wat Christus kom openbaar het. Beloved, soos wat ek sê, die stand en die gewig wat Jesus by die Vader het, is die stand en die gewig wat ek en jy by die Vader het. Hy is die geliefde seun in wie die Vader 'n behaag het. Vrede op aarde en aan die mense 'n welbehaag. Weet jy, as jy vandag na die meeste predikers eintlik sou luister, dan moes die engel 'n ander boodskap gebring het. Die engel moes gesê, hey, julle klomp vuil goed, julle sondaars, patetiese, niks werd skepsels, ek het nou my seun gestuur om julle te kom verlos van julle sleg wees.
Nee, die engel kom en hy sê, God het te beha in die mens, en omdat God te beha het in die mens, het hy sy seun Jesus Christus gestuur, om aan die mens te bewys, die beha wat ek in die mens het. Beloved, so Jesus wandel op die aarde, en sy wandel is ek en jy se wandel. Die verhouding wat die Jesus het met die Vader is die verhouding wat ek en jy met die Vader het. Maar jy is onbewus dat jy access het, vrye toegang het tot die Vader en dat die Vader en jy eintlik nie ver van mekaar is nie en dat julle 'n eenheid beleef. Hierdie eenheid het Christus kom openbaar sodat ons vanuit hierdie eenheid kan leef en hierdie verstaan kan hê. As jy lees in Spreuke hoofstuk 8 word gepraat van wysheid en wysheid is Christus. En that's a powerful saying. Wysheid sê, en my, die Vader se verlustiging was hy. En sy verlustiging is met die kinders, die seun van die mens. Wat sien ons hier? Soos wat die Vader hom in Christus verlustig, net so verlustig hy hom in die mens. Dis nie dat God Jesus Christus die enigste spesiale een sien en ons minder spesiaal en nou het hy 'n groter waardering en 'n groter liefde vir Jesus en 'n minder liefde vir ons. Nee, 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 nee. God het nie minder liefde vir jou as wat hy liefde het vir sy seun en liefde vir homself het nie. Die liefde waarmee hy die seun lief het, is die liefde waarmee hy ons lief het. Jesus bid het in Johannes 17, kom ek lees het gauw vir jou. Dis iets wat jy moet vat, jy moet hierdie waarheid moet jy mediteer, jy moet het jou eie maak, want die liefde waarmee die Vader Jesus lief het, is die liefde waarmee hy ons lief het. Die beha wat hy in sy seun het, is die beha wat hy in ons het. Die verlustiging in die seun, is die verlustiging wat hy in ons het. Halleluja! Kan jy imagine dat Jesus Christus se stand voor die Vader jou stand is? Die liefde, die perfekte liefde waarmee die Vader hom lief het, hy jou lief het. Weet jy wat doen dit aan jou? Dit vat al die vrees na buite. Dit, soos wat Johannes skryf, hy sê die perfekte liefde van God dryf die vrees na buite. En hoor wat sê Jesus in Johannes 17 vers 23. Ek en hulle en u en my, so dat hulle volkome een kan wees, ek in hulle, right, en Christus en die Vader in Christus, so Christus en die Vader is in ons, en ons is een met hom, yo, this is beautiful, so dat hulle volkome een kan wees, en dat die wereld kan weet, dat u my gestuur het, en hulle lief gehad het, net soos. Oh, this is powerful. Net soos, ek gaan dit weer sê, dat u hulle lief gehad het, net soos u my lief gehad het. Beloved, ons God wat Vader is, is geen aannemer van persoon nie. Geen aannemer van persoon nie. En soos wat hy Jesus lief het, intens, met die ewige liefde, as jy verder lees, voor die grondlegging van die wereld, net so het hy jou lief, met die ewige liefde, intens, voor die grondlegging van die wereld. Hoekom? Kom ek deel jou hierdie waarheid. Baie mense dink die volgende, ek het kind van God geword, toe ek hom aanneem. Nou kom ek vraag gauw die volgende. Wie van ons het ons vaders in die vlees aangeneem, toe word ons sy kind? Niemand van ons het besluit gehad op geboorte nie. Niemand nie. Ons is die produk van intimiteit tussen my ma en my pa. Ek en jy as seuns van God is die produk van die intimiteit tussen die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Die gemeenskap wat die Vader, die Seun en die Heilige Gees het, het aan jou en aan my geboorte
geskenk. Nou, so ek het nie kind van God geword toe ek hom aanneem nie. Want hoor gou, ek kan nou vandag enige, kom ek sê, superstar of idol of hoe ook al van hierdie mense kom en sê, ek wil jou kind wees. Hy kan sê, ja, jy kan my kind word. Ek kan jou pa word. Maar weet jy, ek kan hom aanvaar as my pa, maar dit beteken nie, sy saad is in my nie. Nou, ek en jy is weergebore, nie uit verganklike saad, nie, maar deur die onverganklike saad, die lewende woord van God. So God het my lief, hoor gou, soos wat hy Jesus lief het, en die stand wat Jesus voor hom het, is die stand wat ek voor hom het. Want hier lê die waarheid. Kyk gou hier. Hebreërs. Oh, this is glorious. Beloved, hierdie is hemelse waarhede. En my hart jubel as ek hierdie waarhede bedien. Hoor gou hierso. Hebreërs hoofstuk 2 vers 11. Want hy wat heilig maak, sowel as hulle wat geheilig word, is almal uit een. Hoho. Christus wat heilig maak en ek wat geheilig word, is albei uit een. Ons het dieselfde oorsprong. Ons kom van uit dieselfde bron. Dis nie Jesus uit God en ek uit myself wat kind van God word nie. Ek sê dit weer. Dis nie Jesus wat kind van God is uit God en ek wat kind van God word op grond van my decision nie. Dis ek en Jesus wat uit die Vader is. En nou kom skryf die skrywer hier, hy sê, omdat ek uit die Vader is en Jesus uit die Vader is, doen Jesus die volgende. Om hierdie rede skaam hy hom nie om hulle broeders te noem nie. Kyk, jy moet lag. Jy moet spring. Jy kan nie anders as om 'n huppel in jou stap te hê. Jou kop op te lig en te smaal. Met waardering en boldness, met waagmoed en vrymoedigheid leef. Onverskrokke in hierdie wêreld. Hoekom? Jy is vanuit die ewigheid wie God is. Halleluja. Jy is vanuit heiligheid wie God is. Jy is vanuit geregtigheid wie God is. Jy is vanuit heerlikheid, want dis wie God is. Jy is die seun van heerlikheid. Jy is die seun van genade. Jy is die seun van God se krag. Jy is die seun van God se heerlikheid. En dit wat waar is van Jesus is nou waar van jou, want Jesus is nie skaam om te sê, dis my broer nie. Kykie, ek is ook nie skaam nie. Ek het boldness. Weet jy waar kry ek hierdie boldness? Ek het dit by Jesus gekry. Jesus sê, dis my boetie die. Ek sê, halleluja, dankie boet, ons kan nou saam geniet, ons kan aan die tafel sit en ons kan papa geniet. Ons kan intiem wees en ons kan die ewige heerlikheid kan ons deel. Ek weet daar's 'n teaching heel uit verband geruk as jy Jesaja lees wat sê God deel sy eer met niemand nie. Nee. God het sy eer met sy seuns kom deel. En omdat ek en jy is, jy kan dit ook gaan lees in Johannes hoofstuk 17, die heerlikheid, die eer wat God het, die eer wat Jesus het, is die eer wat hy aan ons gegee het. En nou kan ons aan God se tafel sit, vanuit God gebore, seuns saam met Jesus, en ons kan papa geniet. Ek wil jou die vraag vra, is jou verhouding met die Here 'n een van excitement, opgewondenheid en joy? Of is jou verhouding met papa gebou op vrees en versigtigheid? Oeh, vrees en versigtigheid. Myne nie. Myne is gebou in liefde. Hoekom? Ek het nou lief
omdat hy lief gehad het. Ek is vanuit hom gebore en op grond van hierdie verhouding wat Jesus met die Vader het, is die verhouding wat ek met Abba het, want ons is albei uit een. Die liefde waarmee hy Jesus lief het, is die liefde waarmee hy my lief het. Die eer wat Jesus geniet, die heerlikheid wat Jesus geniet, is die heerlikheid wat ek geniet. Die rejoicing van die Vader oor Christus, is die rejoicing van die Vader oor my. Beloved, ek en jy is uit God gebore, op grond van Godse besluit. Kom, ek lees het vir jou. Jakobus hoofstuk 1. Hierdie is 'n groot waarheid. Halleluja. En ek sê vir jou, dis hierdie waarheid wat jou vry maak van vrees en bekommernis, wat jou vry maak van sonde en 'n sondebewustheid, wat jou vry maak van 'n bekommernis, wat jou vry maak van elke ding wat hierdie wêreld bied. Luister. Jakobus 1:18. Volgens sy wil, wie se wil? Abba se wil, Papa se wil, het hy ons voortgebring deur die woord van die waarheid, sodat ons as eerstelinge van sy skepsele kan wees. Wat? God het volgens sy wil ons voortgebring deur die woord van die waarheid. Nie deur my besluit nie, nie deur dat ek op 'n dag gehoor het hoe 'n sondaar ek is, en ek wil nou nie meer 'n sondaar wees nie, ek wil nou kind van God wees, toe maak ek 'n besluit. So dis my wil. Nee, dit was nie my wil nie. Soos wat dit nie my wil is om 'n seun van my pa te wees nie, so was dit ook nooit my wil om 'n seun van God te wees nie. Volgens sy wil het hy ons voortgebring, en nou sien ons in Hebreërs hoofstuk 2 vers 11, soos wat God Christus voortgebring het, so het hy ons voortgebring. Kom, ek lees vir jou die gedeelte in Johannes 1 vers 12, wat die meeste mense quoteer en sê, luisterie, jy moet die Here aanneem, dan word jy kind van God. Nou kom, ek lees gou vir jou. Ek lees eintlik vers 11. Hy het na sy eiendom gekom, want mense lees nie vers 11 nie. Hulle skiep het heeltemal. Hy het na sy eiendom gekom en sy eie mense het hom nie aangeneem nie. Maar aan almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word. Ja, jy kan sê, sien jy François, daar's dit. Jy moet hom aanneem, dan kry jy die mag om 'n kind van God te word. Aan hulle wat in sy naam glo, hoor net hier, sien jy, jy moet eers die Here aanneem en dan word jy sy kind, en dan as jy glo, dan word dit 'n werklikheid. Nou, as jy skriftes study, dan sê die Bybel, almal wat hom aangeneem het, hierdie aanneem beteken nie, of laat ek so sê, dit beteken die volgende: jy aanvaar, Lambano, jy accept wat eintlik joune is, want ons is sy eiendom. Die Bybel sê in Psalm 24, dat die wêreld, die aarde en almal wat op die aarde is, behoort aan die Here. So die Here het na sy eiendom gekom. Hy het na die eiendom gekom wat verlore geword het. So nou aanvaar ek wat myne is, en nou sê die Vader, jy die mag om my kind te wees. Omdat jy aanvaar het. So dis nie jou aanvaarding wat maak dat jy my kind word nie. Jy is my kind. En wanneer jy dit aanvaar wat waar is van jou, dan kan jy ervaar, en ek gee jou die mag om as 'n kind te lewe. Want jy dink nie jy is 'n kind nie. Kom, ek verduidelik gou vir jou so. Ek kan my biologiese pa verwerp. Ek kan. Weet jy wat? Kom, ek vertel jou my getuienis. Ek is die oudste kind van my pa. My pa en my ma was nog nooit getroud, was nie getroud nie. So ek is my pa se oudste kind, en ek het by my ma en pa, eindelik by my ouma en oupa groot geword, en op die ouderdom van 16 jaar, toe gaan soek ek my pa. Ek kom by my pa se huis, en weet jy wat gebeur? Toe neem ek hom aan. Het my aanneming my sy kind gemaak op 16? Nee. Ek was sy saad, nog al die tyd, maar toe ek hom aanneem op 16, toe word ek, sou toespoek, weer sy kind. Want weet jy wat, daar was afstand tussen ons, daar was 'n vervreemding tussen ons, maar toe ek
op 16-jarige ouderdom bij mijn pa kom, toe aanvaar ik hem als mijn pa. Nou, net zo het ik en jij hom aanvaar wat ons pa was. Want weet jij, ons wordt kinders op grond van God, op grond van vers 13, hoor sê. Hier die kind van God wees, is niet uit die bloed of uit die wil van die vlees of uit die wil van een man nie. Dit is nie jou vlees, dit is nie jou wil, dit is nie jou besluit gewees dat jy kind van God is nie, maar uit God gebore. Hier lê die waarheid. Jy is kind van God op grond van geboorte. Ons het gesien, Hebreërs 2 vers 11, uit die Vader, Jakobus 1 vers 18, deur sy wil het hy ons voortgebring. Hier sien ons in vers 13, ons is kinders nie op grond van ons wil nie, maar omdat ons uit hom gebore is. Ons is uit God gebore. 1 Petrus 1 vers 23 sê die volgende, ons is weer gebore. Nie uit verganklike saad nie, maar uit die, en deur die onverganklike saad van God, die lewende woord van die Here. Dis hoe ons kinders van God is, nie op grond van my wil nie. Nog 'n stoor voor ek klaar maak, ons gaan volgende week verder. Die verlore seun besluit om uit die huis van sy vader te gaan. Kom by die varkhokke, eet, kry honger en alles, en weet jy wat strijk om? Ek het 'n pa. En weet jy wat gebeur? Hy gaan terug huis toe. En hy aanvaar weer sy pa. Want sy pa het hom lank al geboorte aan hom geskenk. Maar sy weggaan het nie gemaak dat hy minder kind van God wees nie. Hy was by die varkhokke, sy lewe opgemors, sy pa se rykdom opgemors, het dit hom minder kind van God gemaak? Nee, hy het uitgemis en so mis die wêreld uit, want hulle het vergeet die rots waaruit hulle kom. Hulle vergeet wie hulle God is en daarom aanbid hulle afgode. Hulle het vergeet wie hulle pa is en daarom soek hulle vervulling en hulle soek eer by die varkhokke. Hulle probeer gevul te word deur varkpele, deur sonde, deur godsdienst. Maar die oomblik as ons hierdie waarheid verkondig, God is jou pa, kan hulle terugkeer na die huis en aanvaar hulle pa. En so kan hulle rejoice. Ek praat volgende week met jou oor hierdie gedagte wat God het. Laat ons eet en vrolik wees. God is my pa, soos Jesus. En Jesus is nie skaam om my broer te noem nie. Ek en hy is een aan die tafel van Papa God en ons geniet sy ewige rykdom, sy ewige heerlikheid, sy ewige vreugde. Ons kuier volgende week weer. Blessings vir jou. Gelei, ek voel die Here op hierdie vloer. En ek weet, daar is soveel getuienisse wat inkom van mense wat genees word. Ek wil hê, as jy siek is daar in jou huis, steek nou al toe jou hande op. Halleluja. Die krag van God is oor hierdie liggol, is oor hierdie satellietgolf, is oor hierdie radiogolf. En die Here raak jou nou aan in Jesus naam. Nie omdat ons goed is nie. Ons wil uit die prentjie uitkom totaal en al, maar daar is 'n God met bonatuurlike krag binne in jou huis. Binne in jou voertuig. Waar jy jouself mag bevind op hierdie oomblik. En hy raak jou aan hierdie groot God. Raak jou aan kankers droog op in die naam van die Here. Niere kom weer in lyn. Halleluja, vergroeisels wat in jou liggaam is wat nie daar moet wees nie, droog op in die naam van die Here.
Here. Klemens glo dat die Here genees nog natuurlik. Hy is God, Jehovah Rapha. Hy is die God wat nog genees. Dit gebeur nou daar in jou huis, daar waar jy jouself nou mag bevind. Ontvang die geneesende krag van die Here in jou liggaam op hierdie oomblikke. Oh, die naam van die Here. Ons loof U.